En as jy nie hartseer nie, is dan moeilikheid. Jy hoef my nie twee keer te nooi nie. Vanelie. Ek kry vir ons 'n bottel champagne. Ons moet darm my eerste rubriek vier. Een van die dae is jy famous. Verstadig. Ek het nog nie eens idees vir my tweede artikel nie. Hi. Lizzie, ek is bly jy het gekom. Ons boekie nou al lank sonder jou. Vanaand vat jy die vloer sonder hy ons stoeltjie. Vanelie. Then